Hulle kom van heinde en ver, verteenwoordigers van die Khoisan, bruinmense en selfs internasionale minderheidsgroepe soos die Barotsi en Riobot gemeenskappe. Maar almal het een ding in gemeen, die lot van minderheidsgroepe. Die VF Plus sê, die regering se weiering om erkenning aan minderheidsgroepe te gee, bly 'n probleem. Die ANC sê, daar is nie minderhede nie, hulle wil nie minderhede erken nie. Hulle sê, word deel van die groter eenheid eintlik en vergeet van minderhede. En ek is bevrees, dit gaan nie ons probleme oplos nie. Jy moet juist minderhede akkommodeer, dat daar plek is vir almal. Gemoedere het deurgaans hoog geloop en kwessies soos taal, kultuur en grondeienaarskap is bespreek. Die Afrikanerbond het die regering gekap omdat hy nie beste praktyke instel wanneer dit gaan oor minderheidsgroepe en hulle deelname aan die politiek nie. Sommige breingroepe het uitgevaar oor die regering se toepassing van regstellende aksie. Ek soek 'n vennootskap met eners denkendes. Die wit man is nie meer die vyand nie. Vergeet dit. Die vyand is verdrukking. Die vyand is korrupsie. Die vyand is agteruitgang. Die vyand is werkloosheid. Die vyand is swak dienslewering. Die vyand het nie 'n kleur nie. Die vyand het 'n beleid. Die owerhede gee toe dat inheemse regte in Afrika nie werklik erken word nie en sê gesprekvoeringe met die regering is die sleutel tot oplossings. Ons kan nie verwag as ons gaan skree op ander mense moet hulle pertinent net luister na ons nie. Ons moet mense oortuig, ons moet mense laat verstaan dat ons het 'n goeie saak, 'n saak van integriteit en dit moet ons met mekaar deurpraat. Die VF Plus sal die debat oor minderheidsgroepe oor die volgende 2 dae verder voer wanneer hy verder vergader met die Unrepresented Nations and Peoples Organization. Hulle hoop om die kwessie binnekort ook op internasionale vlak te bespreek. Percy Wiljang, Eunice, Kaapstad.